Goeiedag. Markus 13 vers 33 tot 37. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agterlaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk en aan die deurwagte bevel gegee het om te waak. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie. In die aand of middernag, of met die hannekraai, of vroeg in die môre nie, dat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie. En wat ek vir julle sê, sê ek vir julle almal, waak. So het die Here Jesus gesê, en ons moet op elke verklaring van die Heiland baie noukeurig let. Die uur van die dood en die van die wederkoms van die Here is onseker. Daarom ook beveel die Here ons om te waak, sodat ons nie onvoorbereid deur die gebeurtenis oorval word nie. Tot almal kom die boodskap, daarom sê die Vader in Amos 4 vers 12, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Ernstige waarheid dat die mens eenmaal op 'n heel besondere wyse met God, sy Skepper, te doen sal hê. Hy sal God ontmoet. Ons moet so deur God se genade leef dat ons altyd bereid is om ons God te ontmoet. Wanneer die dood kom, is ons geleentheid om goed te doen verby. En wat dan nie gedoen is nie, moet ongedaan bly. Ook ons Here Jesus, die vleklose heilige Seun van God, het gewoeker met die tyd. Ook hy het die tyd uitgekoop, dit wil sê tot die uiterste gebruik. Hoor wat hy ons Here en Heiland gesê het in Johannes 9 vers 4, ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as dit dag is. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Ons moet ons deur die ernstige waarhede van die Heilige Skrif laat waarsku. Ons moet ons roeping en verkiesing vasmaak. Die tyd is kort en kosbaar, en daarom moet ons die tyd uitkoop soos iets wat kosbaar is en nie vermors moet word nie. Ons gaan die lange, ewigdurende ewigheid tegemoet, vinniger as wat ons besef. Verlore ure kry ons nie weer terug nie. Die wiele van die tyd beweeg altyd vooruit, nooit agteruit nie. Verlore ure keer nie terug op ons geweë nie. Hulle is verby, vir ewig verby. Vir oppervlakkigheid en die nietige ijdelheid van die lewe behoort geen tyd, hoegenaamd, afgestaan te word nie. Laat ons waak en bid en doen wat ons hand vind om te doen, terwyl ons die geleentheid het. Jesus sê nie verniet nie. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons kom vanoggend na U toe, o Vader, om te sê dankie. Dankie vir die geleenthede wat ons nog het. Dankie vir die tyd wat ons nog het. Help ons, Heer, om die tyd reg te gebruik. Help ons, Heer, om die pad reguit te stap. Ons vra dit in Jesus mooi naam. Amen.